Gesê, goeiemôre julle en welkom hier by ons nuwe reeks wat ons in die oggende besig is mee en die gedagte van hierdie oggende vir ons is die gedagte dat ons agterkom dat daar baie mense op die oomblik moedeloos raak en voel, weet jy wat, daar is soveel negatiewe goed besig om te gebeur en dit steel so klein bietjie mense se geloof en dit steel so klein bietjie hulle visie en ons begin met hierdie hele gedagte van om 2020 visie te hê, om regtig te kan sien wat die Here wil hê ons moet sien. En ek wil vanoggend met jou kuier oor die gedagte van om reg te sien. In die skrifgedeelte wat ek met jou wil deel is uit Matteus 6 vers 22 en stukkie 23 uit. En hoor wat sê die woord rondom die gedagte van goeie visie. Hy sê die lamp van die liggaam is die oog. Met ander woorde, dit wat die liggaam verlig is dit wat die oog toelaat om na te kyk. Hy sê, as jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. Hierdie volgende 14 dae wil ons met jou kuier oor, wat laat jy toe? In jou lewe wat vir jou lig bring. Wat is dit wat jy jou oog toelaat om te sien? Jy sien, ons sien alles in die lewe. Maar ons sê nie altyd oor alles, dis die waarheid en dis alleen nie. Nou, om regtig lig te kan hê in jou lewe, om regtig te verstaan, wat gee vir my lig, vir hierdie liggaam, wat gee vir my hoop, is om te sê, wat laat ek toe om my negatief te maak, wat teenoor die woord van die Here staan. Wat is daar in jou lewe, as jy so vinnig dink in jou lewe, wat jy dalk so klein bietjie meer depressief maak, om te sê, dit is wat my depressief maak, maar wat sê die Here oor dit? Onthou dat die woord ons leer, laat die lamp vir ons voete is Godse woord. Is as ek Godse woord toelaat in my oë, as ek toelaat om te sê, dit is my waarheid, dan bring dit liggaam vir my hele lewe. Dink gou as jy 'n pa in 'n huis is, en jy laat toelaat, die omstandighede jou baie negatief maak. Wat gebeur met jou liggaam in jou huis? Wat gebeur met jou vrou en wat gebeur met jou kinders? As jy die ma is en jy laat toe, laat jy begin negatief raak en die omstandighede raak te veel, wat is die effek van dit in jou lewe rondom ander mense om jou? Maar meer as dit, wat is die effek van 'n pa wat sê, weet jy wat, dit lyk bietjie moeilik en die omstandighede lyk of dit baie bedrukt is. Maar die Here is die een wat nog altyd voorsien het. Wat is daai effek wanneer ek toelaat dat die woord ek as man in die huis gryp en sê dis wat God oor hierdie gesin sê. Wat is die effek van dit op my kind se lewe? Wat is die effek van dit op my kinders se lewens en wat is die effek van dit op ander mense se lewens? Ek wil jou uitdaag. Hierdie 14 volgende dae wat ons saam tyd gaan spandeer in die oggende. Kom sit saam met ons en kom hou jou oog skoon om te sien wat die Here sien. Ons gaan die volgende 14 dae meng met getuienisse uit ons eie mense se lewens uit. Wat hulle deurgegaan het en wat vir jou dalk bietjie meer lig vir jou oog kan gee. Ek hoop jy kan vandag sommer gou-gou kuier oor twee vrae. Wat is die goed waarop jy die meeste fokus? Is dit die negatiewe goed of is dit die positiewe goed? En tweedens is, wat is daar wat op die oomblik in jou lewe die lig wil kom steel? En miskien kan jy sommer so saam met jou gesin kuier. Bless jou, sien jou môre oggend saam met 'n getuienis van een van ons kinders. Lekker dag.